Goeiedag. Psalm 92 vers 5 en 6 sê: U groot dade, Here, het my baie bly gemaak. Ek wil juig oor wat U gedoen het. Groots is alles wat U doen, Here, ondeurgrondelik U gedagtes. Die verhaal van die lied Hoe groot is U is baie besonders. Dit het alles begin met 'n gedig O store Gud, wat beteken O grote God, wat Karel Boberg, 'n jong Sweedse ledeprediker, in 1886 geskryf het. Die gedig is in 'n koerant gepubliseer en vinnig vergeet. Jare later was hy verheug om te hoor hoe 'n Sweedse gemeente sy gedig sing op die wysie van 'n ou Sweedse volkswysie. Dit is toe in Duits vertaal en later deur Stuart Hine in Engels en is in 1950s deur die Billy Graham veldtogte baie gewild gemaak. Maar daar is meer aan die storie. In die 1930s was Sons of the Pioneers een van die gewildste country en western sanggroepe in Amerika. Tim Spencer was een van die groep. Tim was getroud met Velma, 'n Christenvrou wat ernstig vir hom gebid het, veral wanneer hy op toer was. En hy het al die gebede nodig gehad wat hy kon kry. Die titel van een van sy hits getuig van sy leefstyl: Cigarettes, Whiskey and Wild Wild Women. Eendag in 'n hotel in Pennsylvania het Tim 'n brief van sy vrou ontvang en sy het 'n Bybelteks ingesluit. Tim het die hotelbybel opgetel, die gedeelte gelees en sy hart vir die Here gegee. Tim Spencer het toe later 'n gospelmusiekmaatskappy, Manna Music, gestig. 'n Paar jaar later het sy seun Hal vir hom 'n lied gebring wat hy by 'n studentesendingkonferensie gehoor het. Tim het die skrywer van die woorde, Stuart Hine, gekontak en hy het die lied gepubliseer. Dit het een van die mees geliefde liedere van die 20ste eeu geword. En dit is hoe die skrywer van Cigarettes, Whiskey and Wild Wild Women die uitgewer geword het wat die wêreld aan Hoe groot is U bekend gestel het. Karel Boberg, Tim Spencer en Billy Graham was geslagte uitmekaar, maar hulle het een ding in gemeen gehad. Hulle het die grootheid van God erken. Hulle het dit in die wonder van die skepping gesien, in die maan en sterre, in die veld, die bosse en die berge, maar ook in die fluistering van die wind. Die grootheid van God is alomteenwoordig, selfs in die kleinste roetinetaakie wat jy vandag moet doen. Jy moet net kyk. Kom ons bid. Hemelse Vader, ek staan in eerbied voor die wonder van u grootheid. Help my om elke dag nie net die natuur te waardeer nie, maar ook die wonderlike geskenk van u Seun, Jesus Christus. Maak my asseblief elke dag bewus van hoe groot u is. Amen.